In hierdie week se Torah portion leer ons meer van hoe Moses die tempel gebou het. Dit was 'n baie belangrike opdrag van Vader om 'n plek te hê waar die mense hom kon aanbid. So sien ons hoe Moses tot op die laaste detail van Vader gehoor het hoe die tabernakel moes lyk. Moses het toe die mense bymekaar geroep en vir hulle gesê dat elkeen kan bring dit wat op hulle hart is. So het die Israeliete toe gekom met verskillende geskenke van goud en silwer, safiere en verskillende juwele. Dit was so baie dat Moses naderhand vir hulle moes sê om op te hou om goed te bring, omdat dit meer as genoeg was. So was daar verskillende mense met verskillende talente en elkeen het aan die werk gespring om hierdie kosbare items te maak wat binne in die tabernakel gestaan het. Onder andere was dit die wierookaltaar, die menorah en so ook die Ark of Covenant waarin die 10 gebooie, Aaron se staf en die manna geberg geword het. Dit was 'n baie spesiale plek waar die Israeliete vir Vader kon aanbid en kon leer hoe hulle hom moes dien. Dit is ook baie belangrik dat ons almal moet weet hoekom Yeshua sê dat ons sy tempel is. Ons elkeen het 'n verskillende gawe of 'n talent wat ons moet gebruik in Vader se koninkryk. Daar is wel kerke nou, maar ons is die groot tabernakel waarvan Vader praat. En hy kom en kom woon binne in ons en gebruik ons kragtig in sy koninkryk. Ons sien ook hoe Moses verskillende instruksies gekry het oor hoe die priesters se uitrusting moes lyk. Dit was baie mooi, maar daar was spesifieke orde daaraan gekoppel. So sien ons ook in die Nuwe Testament dat ons priesterdom is in Vader se koninkryk. Dit beteken dat ons moet wees soos die priesters. Dit beteken dat ons vir ander mense moet vertel van Vader en sy wonderlike woord en ook vir die mense moet vertel hoe hulle moet lewe. Verder moet ons dit oorlaat aan Vader se Gees wat vir hulle sal oortuig oor hoe om hom te dien. Maar ons moet weet dat ons 'n belangrike rol het om te speel.